Goeiemôre maat, welkom by ons les 2 van hierdie week. Ons gaan vandag praat oor nog gevare. Wees veilig met elektrisiteit. Maat, 'n mens moet altyd baie mooi dink voordat jy doen. Moet nooit 'n lig of elektriese toestel aanskakel as jy nat is nie. Wys 'n groot mens as 'n elektriese koord versluit is en die drade wys. Maats, versluit beteken die omhulsel van die draad is besig om stikken te gaan en jy kan die binnenkant van die drade sien. Maats, moet nooit enigiets anders as 'n kragprop in 'n kragpunt druk nie. Moet ook nie naby kragpale of substasies gaan nie. Maat, sulke plekke is nie gemaak vir ons om by te speel nie. Dit is heeltemal te gevaarlik. Moet nooit aan 'n kragpaal of aan 'n kragdraad vat wat op die grond geval het nie. Maat, jy gaan nie weet of daar krag in daardie drade is, al is hulle stikkend nie. En sulke drade is gewoonlik lewendig. Dit beteken daar is nog krag wat deur die drade gaan. Bly weg van plekke waar jy hierdie teken gevaar hoë spanning sien. Maats, hierdie teken beteken daar is elektrisiteit. Gevare in en om die huis. Hier gee juffrou vir julle 3 prentjies. Ek gaan nou vir jou 3 sinne ook gee, dan moet jy vir juffrou die regte prentjie by die regte sinnetjie sit. Paraffien kan maklik aan die brand slaan. Mens kan doodgaan as jy gif inkry. Moenie enige sak oor jou kop trek nie. Jy kan versmoor of doodgaan omdat jy nie asem kry nie. Kyk gou vir juffrou, watter prentjie pas by watter sin. Baie mooi, die prentjie van die vlamme pas by paraffien kan maklik aan die brand slaan. Dis reg, die maatjie wat sit met 'n gifbottel is die regte een. En ons laaste prentjie, moenie enige sak oor jou kop trek nie. Jy kan versmoor. Hier gee juffrou weer vir julle 3 prentjies. Ek gaan gou vir julle die sinne lees en dan kyk julle vir juffrou watter prentjie pas by watter sin die beste. Die elektrisiteit kan die kind skok. Moet nooit met 'n oorvol emmer water naby elektrisiteit werk nie. Kookwater en stoom is gevaarlik. Dit kan jou brand. Baie mooi! Nommer 1 is die seentjie wat met die pen by die muurprop speel. Nommer 2 is die oorvol emmer water naby die muurprop. En nommer 3 is die dogtertjie wat naby die stoof staan. Vlambare stowwe. Baie dinge wat elke dag om ons is, kan aan die brand slaan en baie vinnig brand. Party stowwe brand vinniger as ander. Chemikalieë word gebruik om baie dinge te maak wat ons by die huis gebruik. Dit kan ook vlambaar wees. Verf, olies, paraffien, parfum en haarsproei is allemaal vlambaar. Maats, parfum is die reukwater wat mama gebruik altyd as sy so lekker ruik. Maats, juffrou gaan vir jou nou 4 prentjies gee en dan moet jy daarna vir juffrou kan sê watter van hierdie stowwe is veilig gebare en watter is nie veilig gebare nie. Ons eerste prentjie is van 'n spuitkannetjie wat in die vensterbank in die son staan. Die tweede prentjie is 'n bottel chemikalie wat reg langs mama se gasstoof
na by die oop vlamme staan. Ons derde prentjie is 'n bottel olie wat reg voor 'n warm verwarmer staan. En ons laaste prentjie is van 'n kas wat kan sluit met 'n klomp verskillende tipes chemikalieë daarbinne. Maats, kyk gou vir juffrou en sê gou watter is veilige gebare en watter is nie veilige gebare nie. Baie mooi, ons eerste prentjie is nie veilig nie. Maats, hy staan in die son en hy kan ontplof. Baie mooi, die tweede prentjie is ook nie veilig nie. Maats, 'n oop vlam is baie gevaarlik naby enige tipe chemikalie. Ons derde prentjie is ook nie veilig nie. Maats, 'n mens kan nie 'n bottel olie voor 'n warm verwarmer bære nie. En ons laaste prentjie is die enigste prentjie wat veilig is. Maats, ons kan die kas sluit nadat ons die goedjies gebruik het en dan is dit veilig toe vir enige baba wat daar naby is. Moet nooit alleen met vlambare stowwe werk sonder dat 'n volwassene by jou is nie. Maats, dis baie belangrik. Dis gevaarlik om met vlambare stowwe te werk. Bly asseblief weg. Maats, dis al vir vandag. Juffrou hoop julle het sommer baie geleer. Julle moet 'n lekker dagie verder hê en juffrou praat volgende week weer met julle. Tot ziens!